mos Alistair. Die Here kan wonderwerke doen, hè. Nee. Hy kan uh, kan selfs 'n Engelsman laat Afrikaans spreek en swak op moed, hè. Nee. Dit, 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 dit is dis is ongelooflik. Maar um, maar ek wil vir julle vertel iemand anders wat baie spesiaal is in my lewe vir jaar ook ver oggend. Dis my seentjie Nathan. Hy's nou 3 jaar oud vir oggend. Maar ek wil net vinnig vir julle vertel van die die wonderwerk wat in sy lewe gebeur het want my vrou Esther was swanger net so so ek dink dit was so 5 6 weke. Dit geweet ons is swanger en toe begin sy een oggend, dit was 1 Desember, toe begin sy te bloei en alles en ons het 'n troue daai middag gehad en sy sê toe luister sy moet na dokter toe gaan want iets iets nie lekker nie. En ons gaan toe ons gynie gelukkig as hy nog nie op vakansie nie en in ons gaan in en hy doen 'n scan en alles en hy sê luister hierdie lyk like, ehm um, jy weet ek dink ek kan maar ek het hier al baie gesien. is jammer om te zeggen die beste gaan weer om net een te doen, krijgt het oren voorbij. Um, Je weet want dit lijkt alsof het nou typisch is met is en alles. En ons, mijn um, vrouw is nou obviously geschopt, dus ons derde kind en ons is zo so opgewonden om, om drie kinderen te kan nemen, maar dit lijkt alsof of het niet nie goed is nie. En um, in in ik voel ik net, en zij weet die wat om te zeggen wat ik al de spijmotional en alles te so doen wat wat die dokters zeggen. Ik voel een na ons gaan niet. Ons gaan hierdie pad gaan nie. Ons gaan ons gaan eers bid en hy sê hy's ook 'n gelowige en hy sê julle kan nou besluit of julle kan net huis toe gaan en kom môre in in dink en bid 'n bietjie daaroor, maar maar dit lyk regtig asof, you vet, dit is emosioneel. Kry net die skraap en is verby en ons gaan toe huis toe en ons ek daar's twee vriendinne wat saam gebid het vir haar en sy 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 sê sy, sy, sy het die geloof gehad, die, sy het gevoel you vet sy sy's baie emosioneel nou. Ons bid net vir haar. Ons bid oor daai daai kindjie en ons roep ons roep die kind terug en en ons gaan toe en in die volgende oggend gaan sy terug en die bloedtelling het nou nie opgetel nie wat dit moes. Ons gaan toe op vakansie en ons sê net vir ons vriende bid nou. Ons vertrou regtig vir vir wonderwerk hierso en twee weke later kom ons terug van vakansie. Ons gaan sien die gynie dis toe 'n ander vrou wat in die man se plek is want hy's toe op vakansie en sy sit die scan op daarso in ons sien 'n hartklopie en ons sien die bloedklonte ons sien dat dit was dit was letterlik 'n wonderwerk wat die Here ons seentjie teruggeroep uit die dood uit en so aan. So kan, kom ons gee vir Jesus aan 'n klap. So ver oggend vier ons se lewe 'n wonderwerk wat teruggeroep is wat 'n tweede kans gekry het want ons dien 'n God van lewe. Amen. Wat lewe kan bring uit dood uit. Die God van die onmoontlike en ver oggend wil ek iets anders met julle deel en en ek ek gaan 'n bietjie prakties raak ver oggend in terme van finansies want ons is besig met 'n reeks Of jullie zijn bezig met de reeks in termen van geldzaken en van financiën. En ik ben bij die tweede in. Maar ik wil, wil beginnen hier wie, wie die wereldatletiek kampioenschappen gekeken in die laatste Je nog iemand lieve atletiek. Jullie zijn zeker niet groot atletiek lieve, liefhebbers. Nie. Maar ik geniet atletiek en ik heb veel gekijkt. Maar toe ek al die kampioenskappe gekyk het en ek kyk vir White van die Kerk en ek kyk vir Kastus Semenya en ek kyk vir al ons Suid-Afrikaners en ek kyk vir Mou Ferre en vir die Keniane en Ethiopiërs en ek kyk net hierdie atlete is ongelooflik. Dis soos reusies perde, né? Nee. As jy hulle atletiek sien en jy sien die die wêreld se topatlete, sien jy reusies perde wat gekondisioneer is vir vir iets spesiaals. Gekondisioneer is vir goeie tye, vir wêreldklas atletiek. En jy kyk na daardie atlete en jy dink, "Jes, hulle is hierdie ouens is in shape nê Hierdie ouens is fiks elke spier daar's nie daar's nie enige spier daarop daai op daai klein lyfies party van hulle is groter die gewigstoters en daai mense is groter maar elke spier voel vir my is gekondisioneer om iets te kan doen om effektief te wees wat dit waarvoor hulle reg gemaak het Dats nie, dats nie 'n bietjie vet nie, dats nie, jy weet, onnodige of oortollige vet of gewig of iets nie. Dit is asof elke deel van hulle lywe is reg vir hierdie kompetisie. En ek voel dat ons as gelowiges moet ook soos daai atlete wees. Ons moet so effektief en so gekondisioneer wees om effektief te wees vir die koninkryk van God. Wie stem saam met my? Maar baie keer in ons lewens dra ons bietjie oortollige vet of oortollige gewig wat wat eintlik 'n las is vir ons om te dra. Veral as dit kom by finansies en ons geld sake. So ek wil veranoggend met julle 'n bietjie deel daaroor want want ek voel die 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 oortollige vet is is in die vorm van sinne maar dis afleidings, dis laste, dis luiheid, dis bekommernisse, dis vrese. Alles in ons lewens baie keer is nie alles nie, maar baie goed in ons lewens is is onnodig en oortollig. En dis nie effektief, dit maak ons oneffekatief vir die koninkryk van God. Maar ek ek voel dat alles in ons moet fiks wees. In veral in die vorm of in die area van ons finansies. So ek wil vanoggend hê julle moet 'n bietjie dink op die oomblik. Dink gou aan jou begroting, jou heiligelike begroting in jou lewe. Okay. So van ons gaan baie baie voorbeeldding moet gebruik want daar is nie 'n begroting nie. So so jy gaan moet eintlik, jy weet <laughs> Dink ek hoop nie dit is so nie, okay. As dit so is dan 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 gaan ons vir julle bid ver oggend en ons vertrou dat da nie net 'n te voorbeelding van 'n begroting is, maar 'n werklike begroting. Amen. Vir ek wil vir julle ek wil vir julle vra om te reflekteer op julle heiligelike begroting en dink is jou begroting reflekteer jou heidige heiligelike begroting 'n fiksheid vir die koninkryk van God of nie? Is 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 daai is daai spiere gekoondisioneer vir wêreldkampioenskappe vir vir 'n koninkryk stryd wat nie speletjies is nie of of is daai begroting is daar baie oortollige vet of gewig so te spreek want ek glo ons finansies moet wys dat die prioriteite, die waardes, die effektiwiteit van die koninkryk moet reflekteer uit ons begroting uit is dit nie so nie So ek wil eenoor 'n een bietjie dink daaroor vanoggend. So kom kom ons raak prakties en dink en hoe hoe gaan jy hierdie woord toepas viroggend op jou finansies? Ek het eendag 'n een gesegde gehoor: "Dit waarvoor jy honger is, sal jou bevredig." Iemand het eendag gesê: "Dit waarvoor jy honger is, sal jou bevredig." Dink 'n bietjie daaraan. 'n Sukses, 'n honger vir sukses is dit is dit wat waarvoor jy honger is want as jy honger is vir sukses gaan sukses jou bevredig. As jy honger is vir ryk wees sal ryk wees jou bevredig. As jy honger is vir sport kyk en TV kyk sal dit jou bevredig. As jy honger is vir pornografie kyk sal dit jou bevredig. As jy honger is om baie suiker te eet gaan suiker jou bevredig. Is dit nie so nie? Dit waarvoor jy honger is Miskien is jy honger of of jy jy wil graag goed lyk like van buite af. Jy wil graag lyk like soos al die tydskrifte vroumense. En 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 dit waarvoor jy honger is, gaan jou bevredig. Niks anders gaan jou regtig bevredig nie. So dit is dit waarvoor jy honger is, gaan jou bevredig of jou vol maak. En vanoggend besef ek ons het almal hierso behoeftes. Enige iemand wat glad nie behoeftes het vanoggend nie, steek net jou hand op. Elkeen van ons het behoeftes. En dit snyk verkeerd daarmee nie. Ek wil vir julle gou 'n prentjie wys. Dis ehm um, Amerikaanse sielkundige Abraham of Abraham Maslow en hy het uit die volgende piramide geteken in terme van die menslike behoeftes wat enige mens het en hy hy deel dit op op vyf vyf verskillende vlakke en die onderste is die basies, dis die belangrikste, dis die dis die behoeftes waarsonder waar jy nie gaan leef nie die en en hy begin en hy sê die onderste is die fisiologiese behoeftes en dis is kos, water, warmte, rus ensvoorts. En dan die volgende vlak is 'n is ook 'n basiese behoefte van veiligheid of sekuriteit. En dan gaan hy aan en die die volgende vlak is 'n groot behoefte aan sosiale kontak of liefde, so wat almal van ons 'n behoefte aan het. En dan dan die tweede laaste een is is 'n 'n behoefte aan waardering en erkenning. En dan die boonste een soos die engel sê dis self-actualization of die self-aktualisering dis dis om iets te bereik in jou lewe om om 'n doelwit te hê om iets om iets vir te leef. En dis die basiese behoeftes en so elkeen van ons het behoeftes soos ons hier sit. Maar ek wil hê ons moet vir oggend dink aan wat is die verskil tussen jou behoeftes jou werklike behoeftes en jou begeertes? Maar baie keer verwar ons 'n bietjie die twee en ons ons het 'n behoefte maar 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 dan dan gaan ons oor en ons het eintlik baie begeertes en dis nie noodwendige behoeftes nie dis dis meer 'n 'n begeerte. En dis belangrik om te onderskei tussen die twee. Da, a, wat is 'n behoefte? 'n Behoefte is iets wat jy moet hê. Dis is dis Maslow sê dat daar seker goed wat jy moet hê. Jy gaan nou sonder kos en water gaan jy pretty much doodgaan. Okay. Maar 'n begeerte is iets wat jy graag wil hê. So vanoggend wil ek vir julle vra wat wat wil jy graag hê en wat wat het jy regtig nodig? Wat moet jy hê? Maar jy sien in die wêreld vandag is daar so baie wat ons kan hê, he, is dit nie so nie. Toe ek nou hier na te gevlieg het nou en ek ek is in die luggawe en ek stap daar deur, jy weet en ek Ek het regtig 'n behoefte gehad om net 'n toilet te kry, jy weet, want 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 jy jy moet toilet toe gaan en so aan. En en, en tussen daai behoefte van 'n toilet toe gaan en ook 'n bietjie van 'n behoefte van koffie drink ook. Ek sien die Namibiers hou van koffie, Karel, maak die beste koffie, jy weet. So ek het lekker koffie gedrink sover en ook baie vleis geëet en so aan, want dis wat Al is daar mense wat in Namibia kom sien en net jy sal dit vleis geëet, so koffie drink en vleis eet is fantasties. So daai is twee groot behoeftes van my ook, jy weet so. Maar maar intussen die behoefte om aan toilet toe te gaan op die lugvaart en 'n lekker koffie te gaan drink, is daar ongelooflike klomp winkels. En dis net winkels wat vir jou sê jy het 'n behoefte aan hierdie klomp geskenke vir mense. Jy het 'n behoefte aan dit. As dit nie so is nie. Stap net in 'n mall en die winkels skree uit jy het nie 'n begeerte hiervoor, dis 'n behoefte man. Dink net mooi daaroor. So entes in jou werklikwe behoeftes van net toilet toe gaan of of net 'n koffie toe gaan drink as daar 'n klomp ander winkels en plekke wat vir jou skree hierdie is eintlik 'n behoefte. Maar dis nie. Dis aksie net 'n begeerte. En partykeer moet jy net wegkyk want as jy baie geld het toevallig gaan jy dit spandeer, maar gelukkig as jy Nie baie geld het, jy gaan jy net wegkyk en jy gaan aangaan in die die behoefte van toilet toe gaan en koffie drink is is al wat nou nodig is op hierdie stadie. Maar in hierdie wêreld waarin ons leef, as daar soveel soveel dinge wat ons kan hê. En en dinge wat lekker is, is dit nie so nie. Dis nie slegte dinge noodwendig nie. Dit, dit, dit is lekker en dit kan vervullend wees tot 'n mate. Maar ek glo ons moet vanoggend regtig dink, is ons fiks uit in terwyl finansies? vir die koninkryk effektief of is ons 'n bietjie oortollig en 'n bietjie lui en 'n bietjie slap in terme van ons effektiwiteit vir die koninkryk. So ek glo die Here gaan vanoggend vir, vir ons net a kom 'n bietjie kom laat verander in ons denke oor oor ons finansies veral en oor wat ons behoeftes werklik is. Prediker 4 vers 6 kom, kom ons kom ons lees dit saam. Die Afrikaanse ou vertaling sê een handvol rus is beter as twee Altwee vuiste vol moeite en 'n gejaag na wind. Een handvol rus is beter as altwee vuiste vol met moeite en 'n gejaag na wind. Die NIV sê better one handful with tranquility than two handfuls with toil and a chasing after the wind. En ek ek het daanlang se reeks gekyk van 'n ou kry Grouchelle van van Life Church in Amerika en hy hy praat oor hierdie verse en hy hy het 4 of 4 titels van vier kort uh, uh reekse of kort preke wat hy pra, wat, wat hy oor praat. Die een sê hy is minder as is meer. Less is more. Minder is meer. Die tweede een is stres is sleg. Stress is bad. En die derde een sê Gee of om te gee is goed giving is good and the lastian is tomorrow matters môre maak saak stress is bad giving is good sorry um less is more stress is bad giving is good and tomorrow matters en en I reeks praat uit daarvan dat dat hierdie hierdie skrif van dis beter om een hand oopte sodat jy kan gee met daai eenhand jy kan dinge doen met daai eenhand jy kan die koninkry uitklat kom met die eenhand in plaas van om twee hande vol en en jy wil net jou lewe so vol maak met 'n klomp goed en is hy gejaag na wind en voorsak stres bekommernisse 'n klomp goeder wat onnodig in ons lewens. En hy praat daarvan van, van hoekom het ons soveel pare skoene en net, net dames ek bedoel As jy as jy nou 'n paar, skoen, paar skoene 'n nuwe paar skoene kry, gee jy net dadelik 'n ander een weg of as jy 'n nuwe baadjie kry, gee jy net daai vorige een weg, maar ons ons hoop op hoop op hoop, hoop op in ons garage is later net vol 'n klomp goeder wat ons nie eers gebruik nie. En hy sê net laat gaan van 'n klomp goeder. Laat gaan van onnodige oortollige gewig wat ons dra en wat op die einde vir ons laat stres. Less is more. Stress is bad. Giving is good. Tomorrow matters. En ons moet vir oggend herëvalueer aan al ons oortollige goederes om te sny om effektief te raak in ons daaglikse lewe sodat ons effektief kan wees om die koninkryk te sien kom. Is dit nie so nie? Want daai vriende is alles deel van goeie rentmeesterskap. Dis alles deel van aanbidding teenoor God aanbidding en lofprysing en aanbidding is nie net wat ons ver oggend gedoen het nie. Lofprysing en aanbidding is as ons kan effektief raak en kan lean en mean raak soos daai atlete vir God se koninkryk. Want dit is 'n stryd, jy sien. Dis 'n stryd daarbuiten. So hoe kry ons perspektief? Jy wil vir my seker vra Alistair maar hoe kry ons nou perspektief oor wat ons regtig nodig het ver oggend? Ek wil laat laat julle draai saam met my na 1 Timoteus 6, net 4 verse. 1 Timoteus 6 vers 6 tot 10. So as jy nou die Bybel ek lees uit die ou vertaling, ek geniet die ou vertaling. Ek weet daar's baie ander Afrikaanse vertalings, maar vir 'n Engelsman is hierdie partyke nogal hoë woorde, maar maar ek geniet die teologie ehm um, van die van die Afrikaanse ou vertaling. Maar volg saam in enige vertaling. So kom ons lees As ek dit net kan kry hier, so vers 6. 1 Timoteus 6. Vers 6 sê die volgende. Maar die godsaligheid saam met vergenoegtheid is 'n groot wins. Sê groot wins. Dit praat van lewe in oorvloed, is dit nie so nie? In Timoteus of Paulus skryf aan Timoteus en hy praat van die al die Hierdie verwarring wat daar is in verkeerde doktrines wat geleer word in allerlei goeters en dit veroorsaak soveel soveel ongoddelikheid en hy sê dit is so belangrik om te fokus op godliness, godsaligheid. Maar dan gaan hy aan en hy sê maar maar godsaligheid saam met vergenoegdeheid, contentment is groot wins. Wie wil groot wins in jou lewe hê? En dit praat nie van baie geld net wins nie praat van a great gain in die Engels. Godliness with contentment is great gain. So hoe krei ons perspektief oor oor wat ons werklik nodig het? Nommer 1, kom ons lees die volgende vers. Vers 7 sê die volgende: Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks gar uit kan wegneem. Jammer vir julle, maar ons gaan almal dood gaan en wat gaan ons saamvat? onself maar en en mense. So hoekom raak ons so sentimenteel oor 'n paar goedjies? Materiële dinge is tydelik. Ons moet 'n ewigheidsperspektief kry. Amen. Hierdie lewe is so kort. En ek wil vir julle vanoggend sê en vir myself ook want ons moet onsself heeltyd herinner hier aan alles wat ons besit behoort aan God. Nie net 10% nie. Want baie keer dink ons net die 10% as God se en alles behoort aan God. Psalm 24 sê die hele wêreld is God se. So elke ding wat jy het behoort aan God en in 'n raai wat jy is net 'n rentmeester. Jy is net 'n bestuurder van daai goeder. Jy is nie die eienaar nie. Dink 'n bietjie aan jou huis, dink 'n bietjie aan jou motor, dink 'n bietjie aan die grootste bates wat jy in jou lewe op die oomblik het, dink in 'n stuk grond, as enige boere hierso, mense wat grond het dalk of maar ek bedoel dink aan die grootste boer in die wêreld, daai grond is nie syne nie. Elkeen of alles wat jy het en wat ek het behoort aan God. Ons gaan niks hemo te vat saam met ons nie behalwe mense. Ek kom van 'n plaas af in die Oos-Kaap in die Karoo, Graafrenet. Wie ken Graafrenet enige iemand? Dis die 4de oudste dorp in Suid-Afrika. 1786. Maar ons kom van 'n plaas af en my pa, my broer is nou die nuwe rentmeester van die plaas. Hy het gedink hy's die baas, maar Jesus is die baas van ons plaas. Maar my pa, my pa ken nie eers, hy het nie 'n intieme verhouding met die Here. Ek bid nog baie vir hom dat hy regtig vol uit vir Jesus sal leef, maar hy het een keer iets gesê voor ons en en hy hy het self tot die besef gekom dat hy is net rentmeester van hierdie plaas. Hy besit nie hierdie plaas nie. Hy is net 'n 'n bestuurder wat hierdie plaas moet tot die beste van sy vermoë bestuur en dit oorgee aan die volgende generasie. En weet jy wat daai openbaring gehelp het om hom te doen? Hy het uitskuld uit. Hy het daai plaas geërf met 'n klomp skuld van my oupa en hy het daai plaas vir my broer oorgegee met niks skuld nie. Waar hoor jy dit vandag? Hy het nie hy het nie baie dinge gedoen nie, hy het baie gespaar, hy het vir my deur universiteit gesit, hy het hulle het betaal vir al, I mean ek het nie skuld gehad ek het 'n kar gekry in die begin en ek is so dankbaar vir my ouers wat net so goeie rentmeester was, want my pa het iets besef. Toe hy het dit gesê het op besef ek hy verstaan iets van hierdie hierdie beginsels en hy ken nie eers die Here nie. Maar hy het besef hy's nie eienaar nie, hy's net 'n rentmeester. Hierdie plaas is nie syne nie, dis eintlik niemand se nie behalwe dis God se. En as ons daai perspektief kan hê en alles wat ons doen en alles wat, hoe ons leef, dan gaan ons besef dat jy weet kom ons raak nie so sentimenteel oor goedjies wat so belangrik is vir ons baie keer. Jy gaan niks saam met jou vat nie. So moenie sentimenteel raak nie. Sê vir iemand langs jou, moenie so sentimenteel raak nie. Maar ons fokus moet wees op op mense. Is dit nie so nie van mense se lewens is in gevaar wat nie die Here ken nie. Mense gaan hemel of hel toe gaan en dis waarop ons ons fokus moet sit. So die eerste ding is materiële dinge is tydelik. Dit is belangrik om dit te besef. En dan die tweede ding gaan aan en sê maar ons lees vers 8 sa maar as ons voetsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Wees tevrede met basiese behoeftes. Die eerste vrede met basiese behoeftes. In, in die Bybel praat jy van klere en voedsel. Okay, so beteken dit het iemand hierso 'n kar nodig? Lek like regtig nodig? Ek het. Meeste van ons in die wêreld vandag het karre nodig. Ons anders ons gaan ons pret nie net moet stap. Okay, dit sal ook help met fiksheid. <laughs> of hardloop of wat ek gaan, wat jy gaan laat fees vir werk of wat ook. As jy het 'n kar nodig, so die Here verstaan dit. Sie, so, het 'n kar nodig? 'n Kar is amper in in die Bybelse tyd was daar nie karre nie, so karre was nie deel van die ba basiese behoeftes, maar kom ons sê nou vir jou wat werk toe moet gaan, jy het 'n kar nodig. Jy gaan sukkel as jy nie 'n kar het nie. Maar het jy nou 'n baie vinnige kar nodig? Nee, die spoedbeperking is 120. O, wat is dit hierso? 80. O, nee. <laughs> dis baie disekker 140 want dit is te so ver om te ry in Namibia. Maar maar hoekom moet jy 'n kar hê wat 200 km per uur kan ry? Okay. So 'n vinnige donkiekar sal fine wees, nê? Nee, ek bedoel Of wat per kar. So so moet jy regtig 'n dier kar hê, Mo, moet jy regtig die fancyste kar hê, moet moet jy regtig nee, jy moet net 'n kar hê want jou basiese behoefte is net om te gaan werk want dis jou roeping. Amen. So ek van net hier ons 'n bietjie anderste ding van die wêreld sê nee, jy moet die duurste en jy moet die vinnigste en jy moet die mees flinkste kar kry wat jy kan kry. Maar nee, jy jy, jy, jy het basiese behoeftes nodig. So So wees tevrede met met basiese behoeftes. Contentment is the art of wanting what you have. Dis 'n cool definisie. Contentment is the art of wanting what you already have. As, as, as jy heeltemal content vandag, as jy tevrede met, met wat jy al reeds het, net soos die offerande boodskap vir ons mooi gesê het. Kyk na wat jy het. Kyk na wat jy klaar het en wees vergenoeg in dit wat jy klaar het. Wees tevrede kyk weer na na Maslow se diagram en kyk terug en sê maar wat is my basiese behoeftes as mens ek het regtig kos en water nodig en 'n rusplek en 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 veiligheid en so aan so ek het 'n huis ook nodig maar maar dit hoef nie 'n ses slaapkamerhuis te wees nie dan sê ek regtig weet ek gaan klomp mense heeltyd sien weet by my moet dit bly en alles dan kan ek bietjie aanbou en die koninkryk kan kom deur my groot huis maar Maar wat is jou basiese behoeftes? Dink net daaraan. En ek het vir jou goeie nuus vandag. Miskien is daar mense hierso wat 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 jy het die basiese behoeftes nie. Jy sukkel met met basiese behoeftes. Ek het vir jou goeie nuus vandag. Ek sal netou vir jou vertel van daai goeie nuus. Waarom is ons moet tevrede wees want weet jy wat gebeur as ons nie tevrede is nie? Die volgende gaan gebeur. Vers 9. Maar die wat ryk wil word, sê die wat ryk wil word. Die wat ryk wil word, val in 'n versoeking en strekke en baie dwaase en skadelike begeer begeerlikhede wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Dit klink nogal rof. Die begeerte om ryk te word lei na die dood. Amen. Dit sê die Bybel hierso sê daas proses is nie asof jy dadelik gaan doodgaan nie maar is 'n proses van dood geestelike dood en later dalk selfs fisiese dood van stres bekommernis begeerlikhede lasies is dit alsa 'n sondige begeerte in almal van ons nê en ons kan nie sê nie een van ons is nou Jy weet dit dis nie van toepassing op toe my nie. Ek het ek het ek's 'n goeie rentmeester. Ek is nie nee nee, elkeen van ons het daai sondige natuur van 'n begeerte om ryk te word. Dit is net deel van ons wie ons is. Maar jy sien dit lei na versoeking, dit lei na 'n stryk. Dis soos jy weet soos 'n fence in die kerk, 'n fence of net 'n fence in die wêreld is soos 'n stryk. En dan iemand John Beweer se boek gelees te Bait of Satan. Want well, hier is dieselfde. Dis ook 'n struik. 'n Begeerte om ryk te word is ook 'n struik. Of dit lê na 'n struik, dit lê na versoekings, dit lê na die na die skadelike begeertes wat ons as mense nie kan hanteer nie. Is dit nie so nie? Ons kan nie hierdie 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 begeertes hanteer nie. Hierdie versoeking kan ons nie hanteer aan ons eie krag nie. Jy so moenie speel met dit nie. Begin of sny dit af hier by die begeerte om ryk te word. Sny dit af daar. Moenie begin val vir hierdie versoekings en sê ek gaan sterk staan, gaan sterk staan. Jy gaan nie sterk staan nie. Ek was eendag in 'n kerk in Port Elizabeth. Ek het vakansiewerk by Volkswagen gaan doen daar in Uiternag en ek het gebly in PE en ek het um, in 'n kerk betrokke geraak in in 'n selgroep. In een aand in hierdie selgroep begin jy inspraat oor finansies en oor gee. In en hierdie eenhou was nogal 'n invlo invloed invloedsryke ouetjie in die kerk en swaan. So Hy's jong getroud en hy het vinnige bike gehad en wat 'n eiendom of so iets dink ek en hy het begin praat oor die probleem hy het 'n probleem met hierdie 10de wat wat die kerk nou van van praat die hele tyd en is asof die kerk heeltyd vra vir geld en al daai goederes en hy hy dink hy weet hy het begin redeneer is vetties en ons Ou Testament en al daai goederes. En ons ons begin 'n gesprek en die leier sê nee weet ons ons moet mooi dink hieroor en dis wat die Bybel sê maar hy het enou ons los dit toe daaroor so, en ek begin te dink ek is 'n bietjie bekommerd oor hierdie ou hy Hy het nog hulle probleem, voel dit vir my. En hy het baie tussen kerke gegaan en en ons het ek het aangegaan en bietjie kontak probeer hou en later toe vind ek uit hierdie ou s'e huwelik is bietjie in die moeilikheid. En later het hulle geskei. En die rede was dat hy wou nie kinders gehad het nie en sy vrou wou graag kinders gehad het. Hulle was seker 5 jaar getroud en toe is hulle uitmekaar uit. En ek dink nie die uitmekaar uitgaan was oor kinders of nie kinders hê nie. Ek dink dit was oor 'n begeerte om ryk te wees en 'n selfsugtigheid in sy lewe. En dit lei tot die dood. Die dood van sy huwelik, dood van sy gees. Ek weet nie waar hy nou is nie en hoe sy stand met die Here staan, maar dit is baie hartseer vir my. Jy sien 'n nou, 'n begeerte om ryk te word en en ek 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 het gesien wat se speelgoed hy mee speel, jy weet vinnige bikes, mooi karre, eiendom, ons maklike geld. Maar as daar's daar's 'n begeerte om ryk te word en dit lei tot die dood. En dis wat kom ek vir julle vanoggend wil sê, dis o so belangrik om te weet, wat is ons behoeftes en wat is ons begeertes? En te onderskei tussen die twee. En dan vers 10 sê in in Paulus verduidelik eintlik hierdie hele storie want die geldgierigheid the love of money is 'n wortel. Die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels en omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Sterk woorde in die ou vertaling. En dit is belangrik dat ons dit sien, dis sterk woorde. Jy sien die probleem is nie a, geld is nie die probleem nie. sien julle dit geld is nie die probleem nie. Geld in opsig self is nie die probleem nie. Dis die liefde vir geld. Dit is geldgierigheid wat die probleem is. Jy sien daar's 'n stryd in ons harte. Sis ons hier sit vanoggend, sis ons deur die lewe gaan is daar 'n stryd in ons harte. gaan ons se begeerte om ryk te word of gaan ons ons harte vir iets anders gee en vir iemand anders gee Die vraag is vir wie is jy werklik lief? En jy sien ek ek glo ons kan in ons moet prakties raak ons moet na ons begroting kyk En ons moet goeders verander. Ons moet goeders aan plek sit en begin sny waar ons kan. Maar kom ons begin deur te vra, soos die einde van hierdie stukkie sê, dis 'n liefde of 'n hartprobleem. Ver wie as jy werklik lief. Kom ons plaai gou na Matteus sies Dit is ongelooflik hoe die Bybel net homself antwoord. Die Here is nie verward nie, hy antwoord homself. In verskillende verskillende dele en tekste. En hierso praat Jesus met sy disipels en hy sê hier in vers 24: "Want dit is 'n saak van liefde." Draai jy iemand anders en sê dit is 'n saak van liefde van jou hart. Niemand kan twee Here dien nie. Ek gaan dit net weer sê, niemand kan twee Here dien nie. Jy kan nou hê twee masters. Maar ons moet eerlik met onsself wees en sê, maar op 'n partykeer het ons, ons wil graag die Here dien, maar, maar daas da's iets anders, vir ook graag die wêreld 'n bietjie dien in in en, en, en materiële goederes en geld en al daai goederes. En hy sê Want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Jy kan nie God en Mammon dien nie. En Mammon praat hier van materiële rykdom. Nie net geld nie, maar maar materiële goederes wat obviously moet jy dit met geld koop. En dit maak nie saak oor hoeveel ons het nie. Dit gaan nie oor hoeveel geld jy het of om min geld jy het. Dit gaan net oor 'n liefdessaak in jou hart. Dien jy geld op dien jy vir Jesus want of jy dien vir God voluit of jy dien die god van hierdie wêreld en en dit is nie so swart en witie want ons ons weet ons is in 'n proses so dis nie van jy skielik is ek nou oor na ek is nou voluit vir God en daar's niks meer nee daar's altyd versoekings daar's altyd 'n 'n plek waar ons moet kies en ons gaan na die wêreld en ons gaan na hierdie liggawe toe en ons sien hierre amazing winkels of na die mall toe en ons sien die die moontlikhede wat daar is en ons moet altyd kies gaan ek net besef is dit 'n behoefte of 'n begeerte en as dit 'n begeerte is moet ek werklik dink is dit regtig nodig want ek dien God en deesdae as ek as ek in die mall stap en iet my my seentjie verjaar, my dogtertjie verjaar na volgende naweek en my ander seentjie verjaar in September Augustus in September raak ek dierstoere in die King Ol huis gesin nê as ons na dier goederes vir ons kinders wil koop Maar dan stap ek in die winkels en ek moet besef, weet jy, wat wat moet ek vir my ek hoef nie die duurste geskenkies vir my kinders te koop nie. Ek kan vir hulle leer ook dat daar sekere goede soort wat hulle nodig het, jy weet. Maar al die fancy speelgoed is nie nodig nie. Want het jy al nie gekyk, weet jy van julle nie, maar jy koop vir jou kind hierdie duur die speelding en alles en dan speel hulle met die met die bal of of die stokkies of wat ook al. Hulle hulle maak hulle self net gelukkig met klein on selfs goed wat glad geld nie geld kos nie. Helaas die gelukkigste met iets wat handgemaak is in plaas van hierdie fancy mooi Legos of wat ook al. Maar baie kinders is word tevrede met hierdie diergoed want dit is al wat hulle ken. Hulle ken net diergoed so diergoed gaan bevredig. Is dit nie so nie? Waarvoor jy honger is, gaan jy vol raak. As jy honger is vir diergoed gaan diergoed jou vol maak. Goedkoop goed gaan jou nie bevredig. Nie. Dit is selfselfd met ons as groot mense. Ons is so honger vir vir diergoedere en vir goed wat onnodiglik geld kos en niks anders gaan ons bevredig nie. Maar, maar my punt is net ek stap in die malls en ek en ek sien hierdie speelgoed, ek sien net moontliker, ek sien net so en dan sê ek, weet jy, hierdie goed, dit ek dit sit nie lekker nie. Ek ek is net die, ek sien ek sien lus vir hierdie klomp goed nie. Ek sien lus vir duur leefstyl nie. Ek sien lus vir vir die wêreldse dinge nie ek begeer iets anders. En sien as as jy verder aan ek gaan nie ek gaan nie 'n stukkie gou lees vir ons net net vinnig want dit is so kragtige stukkie ek gaan dit nie uit mekaar uit ontleed nie dis te so kragtig hier sommer. Kom ons lees dit net saam en sê julle gaan nie julle kan nie God en mamma nie daarom sê ek vir julle moenie julle kwel oor julle lewe want wat, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie of julle liggaam Wat julle sal aantrek nie is die lewe nie meer as die voetsel en liggaam as die klere nie. Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie me my by mekaar in skure nie en tog voed hulle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan deur om te kwael 11 by sy lengte voeg. En wat kwel julle oor julle klere? Kyk. Let op die lelies van van die veld hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie en ek sê vir julle dat self Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie As God aan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word so bekleed, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle nie julle kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie, want na al hierdie dinge soek die heidene. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het vers 33 maar soek allereers soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word kwael julle dus nie oor môre nie want môre sal hom oor sy eie dinge kwael elke dag het genoeg aan sy eie kwaad dis nie al geloeflike stuk teks nie bekommernis kom van te veel dinge hê ek glo bekommernis gaan die meeste van die tyd oor ons goeder, want hoe meer ons het, hoe meer het ons om oor te bekommer. Is dit nie so nie? Jy het 'n die dierkar en weet jy wat, daai dienste gaan baie duur wees. Die onderhoud gaan baie duur wees. Jy het 'n die dierhuis om daai huis te onderhou, is so dit se druk op jou om finansies te genereer om hierdie dierhuis te hou, om versekerings te hê, om al hierdie betalings elke maand en ons ons is so gedruk om net dit te maak elke maand. Praat jy eers van ryk wees, nee, ek praat net van om om te onderhou dit wat ons klaar het, bytjie. Want alles is so duur en dit raak net dierder en, en die basiese behoeftes raak ook net dierder. Kos en klere raak net dierder, maar maar wat het ons regtig nodig? Vriend, vriendin, wat het jy regtig nodig? Maar my belofte, as daar enige een, een, iemand hier is of enige iemand daar buite waarvan jy weet wat bekommerd is want hulle het nie eens hulle basiese behoeftes stand dit ek goeie nuus vir oggend want hierdie stuk uit die woord van die Here uit die hand van die Here sê ek sal voorsien. Amen. Maar nie jou begeertes nie. Ek gaan nie noodwendig aan jou begeertes voorsien. Ek gaan voorsien in kos en klere want kyk hoe voorsien ek vir die voëls en die lelies en ek voorsien vir my skepping en ek wil vir jou voorsien in die basiese behoeftes. En weet jy wat ek is so goed dat ek gaan jou seën. Ek gaan jou seën met met vervoer en met 'n kar en met 'n huis want ek ek gee om vir jou. Ek wil hê jy, jy moet lekker lewe. My sien baie keer God voorsien vir ons en dan begin ons die die wat voorsien is begin ons aanbid in plaas van die voorsiener. En ons ons leef vir die abundant life en dit's daai so prosperity teaching wat in die rond te gaan, jy weet, en ou meer Hoe beter en hoe meer ek die Here eer want ek het soveel goeders kyk hyso kyk hoe goed is die Here vir my en dan begin ons daai goeie aanbid. Maar God sal vir jou behoeftes voorsien. Maar hy sê soek eers die koninkryk. Soek eers die koninkryk van God. Sny al die onnodige goeders, die oortollige dinge en kyk hoe verander jou stres, jou bekommernis Jou vrees, jou gierigheid, kyk hoe hoe verdwyn dit uit jou lewe uit as jy fokus op wat belangrik is. En volgende week gaan gaan Jaco aangaan hiersonder. Hy gaan praat oor God se beloftes vir ons as ons sy sy woord nakom. Hyse kaartjie wat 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 jy lekker kan invul en het, daar staan I trust God for financial breakthrough. Ek vertrou die Here vir finansiële deurbraak en en my lewe maar maar ek wil hê ons moet ons moet daar goed vat en sê ek vertrou die Here vir deurbraak in my basiese behoeftes. Ek wil nie net 'n klomp goeder sê want dit dit voel vir my nie deurbraak nie. Deurbraak is as, as jy vertrou en jy sê hier's my begroting, Here. Voordat ek nou begin nog goed byvoeg en sê Here voorsien asseblief want hierdie goed klop nie. Kom ons begin deur te sê waar gaan ons sny? Waar gaan ons sê luister Ek gaan 'n bietjie weg gee hierso. Ek het ek het dalk 3 karre, weet jy, ek het net 2 nodig. Ge gee een weg of wat ook al. Of ek het, ek het soveel goed, ek gaan vir die armes gee. Ek het soveel goed in my in my garage en my, jy weet, in my huis wat ek net kan begin eintlik bietjie stakteik en sê, kom ek kom ek sny nie net die goed weg gee nie. Of weggooi nie, maar maar gee dit weg. Gee die goed wat eintlik nog waarde het, gee dit vir iemand wat dit kan kan gebruik en en daar dalk vertrou daai persoon die Here vir net 'n baadjie want hulle kry koud. En jy's die een wat die Here gaan gebruik om daai behoefte te kom ontmoet, is dit nie so nie. Gister toe of toe ek hier net te gevlieg het op die lughawe, was dit so Ek het my vrou is nou reisagent. Nou vertel sy my nie dat nou, ek, ek kan nie meer as 100ml botteltjies nou in my handbagasie want ek het net handbagasie. Jy weet ons moet lig travel nê. Nee? So ek boek nie my goed in as ek nou naby toe kom met ek plakkies, 'n kortbroek, 'n baadjie of so en dan's ek reg vir braai en vir kuier met Karel hulle nê. Nee? So ek dra nie 'n klomp sakke en 'n klomp klere nie en goeters en Hulle stop hulle my by by die by die check-in sê, "Ooh, kom ek check jou sak gou, maak my sak oop, daar's my skeerroom en my shampoo en is alles redelik net so vol." Nee, sorry, ek kan dit nie vat nie. Sê ek, "O, oh, okay. Dankie dat Maritsa vir my gel gaan hê, want my gel is ook weg en iewers het hulle seker shampoo en skeerroom, maar dan vat sy dit en sy sê, "I'll just have to throw it away," sê sy. Sê, "Van nou moet dit nie weggooi nie. Geer dit net vir iemand, maar ek challenge die vrou. Ek sê geer dit vir iemand wat dit nodig het. Jy kan dit vir my afvat." Mag gee dit net vir iemand. Jy weet iemand kan daai goed gebruik. Nou, wat se kans hulle gaan dit seker vir iemand gee, maar anyway. Ek dink netjies, se kom dit as dit goed weggooi want ek is nou seker verkeerd, maar so ek dit laat gaan met my amper my basiese behoeftes van net om my hare te kan was, my anyway. Wat is 'n vol boddelsampu? Gee dit vir iemand wat dit nodig het. Dis min geld vir my, maar vir iemand wat dalk daai basiese behoeftes nodig het, is dit voorsien. Want die wêreld sê die rykes gaan net ryk word, die armes gaan net armer word en die koninkryk wer werk anders. Om die Here sê almal van ons is gelyk en Jesus wil vir almal voorsien. Dis so teen die wêreldse stelsel. Maar ek wil vanoggend af te eindig deur te sê ons grootste behoefte is nie vir dinge nie, is nie vir goeder nie. Ons grootste behoefte is om Jesus Christus intiem te ken. En ek wil vanoggend vir, vir, vir hom vra. Ek as ek vir julle bid hier aan die einde van my preek wil ek net vra dat Jesus vir jou kom wys hoe lief hy vir jou is. En hoe hy jou roep en hoe hy jou nader aan hom trek en hy sê weet jy wat ek verf vir jou wys hoe om te lewe. En dan gaan ek vir jou 'n bietjie, ek gaan 'n bietjie werk aan jou begroting. Ek gaan 'n bietjie vir jou begin sê, is daai ding is onnodig. Daai ding is Kom ons sny 'n bietjie daar maar maar voordat ons daar begin, kom ons begin met jou verhouding met my. Want jy sien, baie keer doen ons soveel goeders en ons wil die regte ding doen en ons ons sny ons budget en alre goed en dan later begin ons weer net, ja, die verhouding raak weer lekker want ons ons is nie meer so lief vir Jesus nie. Jesus begin my so te blessen. Hy begin met te seën en dan begin ek weer lief vraak vir die dinge waarmee hy my seën. Maar eintlik sê hy vir jou ek wil vir jou seën sodat jy 'n blessing tot die nasies kan wees net soos Abra. Ek wil vir jou rykdom gee, maar daai rykdom moet wees vir die koninkryk, nie net vir jou nie. Ons Christelike behoefte is om is om soos Jesus te wees, is om hom te ken en om intim te wees met hom en dan veranderd te word in in sy sai lewe dan kan ons sy lewe lewe hier op aarde en dan kan ons vry wees ons kan vol liefde vir die wêreld wees ons kan ons kan vrygewig wees ons kan gee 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 dat ons nie kan ophou gee nie want dit is wie Jesus is ons kan ons kan diensknegte wees ons kan begin dien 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 waarvolke daardie behoefte is ons kan begin ons selfsugtige lewe en op die einde kan ons vry wees So baie mense het ver oggend gebid in die intersessie vanoggend oor oor vryheid en en ek wil vertrou dat die Here ver oggend vir ons almal kom vrymaak van die dinge van die wêreld, vrymaak van begeertes en sê hier ek gaan vir jou behoeftes voorsien maar ek wil vir u ek, ek wil vir jou ken en jy jy moet vir my ken. Daai verhouding is is waar alles begin en dan gaan ons begin praat oor ons begroetings. Dan gaan ons begin mekaar verantwoordbaar hou vir Hoe gee ons? Hoe gee ons? En het ons nie te veel, nie? het ons hier oor tollige stres en bekommernisse in ons lewens dat ons so swaar deur die lewe gaan. Ons kan nie vreugde hê, ons kan nie vrede hê, ons kan nie daai abundant lewe wat die Here voorsien of wat hy vir ons sê hy wil dit vir ons gee. So ek wil net die die worshipspan moet vorentoe kom. Ons gaan vir mekaar bid vanoggend en Ek wil hê almal van julle moet julle oë toemaak en net jul harte voor die Here bring vir oggend. En dink 'n bietjie aan jou lewe. Dink net aan jou fisiese behoeftes, aan jou fisiese begeertes op hierdie oomblik, aan materiële begeertes en behoeftes. Sê Here, ek besef hierdie goed is so min. Dit maak nie saak want U is alles vir my. Hier is my nommer 1. Kom ons sluit die oë en ons bid saam, Here. Dankie vir oggend dat u duidelik in u woord sê, Here, dat ons nie kan twee Here dien nie. Ons kan nie twee meesters dien, Here. Here, ons besef ver oggend baie keer dien ons vel twee meesters. Here, ons ons is lief vir u, maar aan die, die ander kant, Here, ons Spesif, Here, ons moet gered raak van 'n liefde vir vir dinge en vir goederds en vir dinge wat nie altyd sleg is, nie, Here, maar dis dis oortollige gewig, Here. Ons wil vir oggend fiks raak, Here. Ons wil vir oggend soos daai atlete, Here, wil ons hê dat elke spier, jyre, elke geestelike in in emosionele en, en, en in sielkundige spier in ons lewens, Here, elke elke gedagte, Here, elke ding waarna ons dink en Vians is Here wil ons so skerp maak dat alles vir u koninkryk gaan Here. Ons leef ons wil leef voluit vir U. Maar daar's soveel ander goed wat ons bevredig Here en daar's soveel ander goed wat ons honger maak Here en en ons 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 word nie werklik bevredig nie Here. Die wêreld sê ons word bevredig, maar dan wil ons net nog hê Here, ons wil net nog hê. En ons is nie bevredig en kontent in U nie Here. So kom wys ons Here, kom wys ons waar jy wil kom ingryp Here in ons verhouding met U Here. U wil kom sê Here, ek is genoeg. Ek is ek is ek is jou alles. Ek sal voorsien aan die basiese behoeftes. Ek sal voorsien aan elke behoefte wat jy het, selfs jou selfs jou begeertes. Ek wil vir jou kom seën. Maar ek weet, baie keer moet ek terughou sê die Here, ek ek moet baie keer terughou want ek weet wat eers by jou hart uitkom. Hisos mense vooran, hier is so 'n redelike klomp mense wat ek voel die Here wil jou so kom bless. Jy's 'n Abraham. En jy't al klaar rykdom, jy't al klaar eintlik redelik jy's wel af en die Here wil jou so hy wil jou eintlik meer kom seën, maar hy wil eers jou hart kom kom heeltemal vat. Hy wil jou hart kom vat want hy wil vir jou 'n blessing wees tot Swakopmund, tot Namibië, tot die nasies. Hy wil vir jou 'n blessing maak. En hy wil kom increase in jou lewe en hy hy wil vir jou so jy, jy gaan so gee dat jy nie kan byhou nie want die Here gaan vir jou kom seën. My evareer hier met ver oggend evalueer en herrie evalueer en sê waar waar is my waar's my behoeftes en waar's my honger tekkies is ek werklik honger vir die koninkryk of is, is ek net honger om suksesvol te wees om om 'n besigheidsmand te wees om om te gesien te word as iemand wat baie geld maak? of ek het ek honger om so die koninkryk te sien kom en te vertrou waar ek al my geld uiteindelik gaan moet teruggee en die Here sê luister ek ek gaan jou vir ek gaan vir jou voorsien maar ek ek, ek jy het 'n gawe van geloof maar jy oefen nie daai gawe van geloof jy hou terug van jou hart vertrou nie 100% op my nie so ek wil vir jou bid vir oggend is daar seker mense wat wat die Here regtig met jou praat ver hoor en jy besef jy's 'n Abraham, jy's 'n blessing en jy weet jy's klaar gebless maar die Here wil jou nog meer bless. Maar hy wil jou hart eers kom kom aanraak. Is daar is daar seker mense? Ek voel daar's 'n paar mense hierso. Dis konings in die koninkryk. Kings they might sent to make money for the kingdom and not for themselves. So is daar seker mense? Ek wil net bid vir julle. Daar's 'n paar hande wat opgaan. Dankie Here vir die konings hierso, Here. Dankie dat U hulle seën, Here. Dankie vir die Abraham se Here wat baie ryk gaan gaan wees, Here. Maar dit mense gaan dit nie sien nie, Here. U gaan dit sien en u weet en u gaan hulle gebruik, Here. So dankie vir Here vir moond te kan gee, Here in Jesus naam, vir moond weg te gee, Here. Vir moomself te sny op die onnodige goed en vir moom te besef, Here, ek is geroep om so baie te gee vir die nasies, Here, om kos te gee vir die die behoeftiges, Here, om klere te voorsien, Here. Dankie Jere vir vir immense hier. Lord, your people that been called by your name, Lord. Dankie vir eniederigheid, Jere, en en afhanklikheid van u en Jesus naam. Nou. En dan so mense ver oggend, jy jy's jy's in 'n posisie waar jy regtig jy sukkel, jy sukkel met jou basiese behoeftes. Jy jy sukkel om nie dis nie asof jy min geld het nie, maar jy sukkel om jy is onder druk finansiëel want jy voel, jy weet jy hoe jy dit gaan maak. Nie dan wil ek nie hê jy moet jou hand opsteek. Niemand kyk rond, jy almal se oë is toe. Ek wil net vir jou bid. Ek gaan nie in die vorentoe roep nie. Ek wil net bid vir jou. Ek wil bid vir wysheid van hoe hoe jy vorentoe moet gaan in die volgende rukkie nou. Want die Here is so lief vir jou. Hy gaan jou nie verlaat nie. Hy gaan jou nie laat sukkel nie. Dankie Here nou. Dankie vir elke hand wat opgaan, Here. Dankie vir vir voorsiening, Here, maar dankie ook vir wysheid nou, Here. En waar daar 'n hartes wat effens weggedraai het en wat 'n poverty mentality het en bekommerd is oor hierdie goed, Here. Dankie dat Hier dit gaan kom ontmoet nou. En u so lief vir elke persoon, Here. Dankie vir voorsiening en vir 'n vertroue, Here. Maar dankie vir hulle verhouding met U, Here. Dankie dat U hulle naby aan U roep in hierdie tyd in Jesus naam. U sê ek gaan voorsien ek gaan in jou basiese behoeftes voorsien. Ek het jou nie oorgeslaan nie. Ek het jou nie vergeet nie. Maar dankie nou, Here, vir u voorsiening in hulle lewens. Maar dankie vir vir tevredenheid, vir vergenoegdeheid in hulle situasie, Here. En 'n vertroue in U en Jesus naam. En dan wil ek net 'n laaste uitnodiging maak as as jy ver oggend hier is en jy ken nie vir Jesus Christus intiem nie. Jy het nog nooit jou lewe heeltemal oorgegee aan Jesus Christus. Anders is is jy die belangrikste persoon ver oggend hier want dit gaan nie oor hoe ryk of hoe arm of hoe min of hoe baie geld jy het nie. Dit gaan oor eendag gaan jy voor die Here staan en sê ek ken nie Want dan is elke ding, elke persoon is gelyk. Die ryk is die arm is, die wat baie in matmin het, almal is gelyk. Want daar net een ding ken ek vir jou. En Jesus in Matteus 7, hy sê baie gaan profesie, profesieë doen en wonderwerke doen en 'n klomp goeters doen en hy gaan net vir hulle sê, "Gaan weg, ek ken nie vir u nie. Ken nie vir jou nie." En dis nie asof die Here nie van ons weet nie, dis omdat ons nie vir hom ken, intiem nie. Knowing, dis 'n intieme weet dat jy weet dat jy weet dat jy weet Jesus is jou heer en jou verlosser en jou saligmaker. So is daar iemand hier so vergond wat dalk 'n re-commitment wil maak want jy besef jou eerste liefde is dinge van die wêreld en ander mense en jou eerste liefde is baie keer ook jouself. Jy's so lief vir jouself en vir jou gawes en vir wie jy is, maar die Here sê maar ek het jou gemaak. Ek het jou gekoop met 'n prys, die prys van my bloed. So is daar iemand wat ver oggend net wil wil bid? Ek gaan nie in die voren toe roep. Ek wil graag vir saam met jou bid na die tyd. Is daar iemand wat dalk net weer 'n commitment wil maak aan Jesus Christus as sy eerste liefde?